This video is brought to you by As a boy! Enjoy. Wanneer veranderen we pingi, hoe kom je het doen? De reden waarom ik het ook doen is amper zoals Oost die gaat doen, wie gaan het doen, want ik ga je met de stijl nodig. En nou het is onze inaste een wat die stijl is. En die stijl, inspireer je aan een rippers hoe komt te beginnen. So, basically, ik zat bij je in mijn kamer en dan dat denk ik ook van mezelf, hoe doen ik het, dat vond ik ook uit. Maar ik doe het lang al niet voor mezelf, ik doe het voor de Afrikaners, ik doe het voor allemaal. Aangename kennis met die wat my nie ken nie. Ek is in die dice en ek is een auto van die Boazas en Nozas en allemaal die dice. Ek ben nou al de rente was steeds in. So anyway, this a long awaited request van Luda G. Ja, van Luda G. Maak hulle voice featuring Hakim en Slim K van die RKP man. Is net goeie dinge wat hier vandag kom. Soos julle kan sien, ek is klaar ingetip hier in die music video en ek gaan het nog net play nou. As let's go. Dis die tweede keer wat ek 'n tees in my bro. Like perels in my man tees is my bro. Wat Lisha King man. Slow-mo. At di mana? Slow-mo. Slim K, slow-mo. Right now, let's go. Ay, kaya sa bro. Kalau mau itu jadi kayak man, vehicle apa? Ang sini man sa week, iksinyo. Wat gaat die mannen om train daar doen? Slow-mo? Ik denk ons moet iets om train daar Isaac doen man, wat zie je? Waar het is om train? Right doen slow-mo. Ik denk wel iets om train hij zou doen. Slow-mo. Holy shit. Daar is die. Ik denk ons moet iets om train daar Isaac doen man, wat zie je? Ons maken een wijs. Maken we wijs, ja. Oh ja. Ja, het zei Jullie está bien, Luda? Sabia Luda, ja. Energy King Xavier. Als dit coach en kings hier op die tafel. Zampo is steeds, maken een wijs. Piet wordt gepast als hij trappen met space. Oh, relax doet daar, relax. Voor jou is die man. Piet wordt gepast als hij trappen met space. Ik laat niggas dansen en ik laat beats bij. Ik zeg young goat niggas, ze kennen mijn ways. Zampo is steeds, maken een wijs. Piet wordt gepast als hij trappen met space. Ik laat niggas dansen en ik laat beats bij. Ik zeg young goat niggas, ze kennen mijn ways. Ze is achter in die liever als ze weer dat dikkie bikkers zie. Alles speel. Het is achter in mijn leven als hij niet weet dat ik een bek is. Wow, hij is zo bij. Let's continue. Yo, die avond is zo klaar weer gaan. Liever als ze weer dat dikkie bikkers zie. Alles speel die songs als het die met takes zie. Alles weer soms als die matrix is, ja, hitus, ja, oké, ik volg nou die ding, ja. Boys, ze is achter in die liever als ze weer dat dikkie bikkers zie. Alles speel die songs als het die met takes zie. 1,
omdat sy nie ek is nie. Motherfucker, ek is bang vir die rappers nie. Oh, motherfucker, ek is nie bang vir die rappers nie. Motherfucker, ek is bang vir die rappers nie. Breek die rappers af, dan bou ek 'n legacy. Sy kan Alam mo, die man in een rapje op verlaag zit, maar die hoor wat die break rappers af, dan bouw ik een legacy. breek die rappers af, dan bou ek 'n legacy. Sy kan maar dit af, niggas bring hy sal lees aan mixes. Sny jy nigga op en ek gebruik hom vir my recipe. Sy klaar is. Sy kan maar 30 niggas bring, dan sal hy eers een metse sê. My bro, kom je verduidelik vir julle die bar. Kom ek verduidelik die bar, my bro. Vir die wat vir WWE, kyk, as julle weet, Royal Rumble wat in olie gespeel word, my bro, dis 'n breakdown nou, wat in olie gespeel word op 'n pay-per-view channel, my bro. Royal Rumble het 30 man, en hulle fight man om nummer 1 te wees. So die man sê, sy kan maar 30 niggas bring, en hy sal nog steeds 'n metse sê. Kyk hoe ver het die bar, my bro. Jarrr. Ek hoef eens weer te sê hy's 'n baai nie. Van hy's 'n baai! Dit is 'n das! Let's go. Yeah. Mixes, sny jy nigga op en ek gebruik hom vir my recipe. Sy klaar is met jou, sal sy nie op die map precies. Yo! Sy klaar is met jou, gaan sy eers op die map mee as jy, my bro. Kamp op die stage, maak hulle wys. Piet word gepas as hy trap in my space. Ek laat niggas dans en ek laat beats buig. Ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Kamp op die stage, maak hulle wys. Piet word gepas as hy trap in my space. Ek laat niggas dans en ek laat beats buig. Ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Zaki, respect vir die king, so bro, ja, let's go. Ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Young goat, gee die mic vir die king af. Ludas soos Ludos, koppels nou allemaal lach af. Ludas soos Ludos, koppels allemaal af, bro. Die wat die Ludos ken en sy sister, kan nie wel hy game ken nie. Is allemaal die game speel. Young goat, gee die mic vir die king af. Ludas soos Ludos, koppels nou allemaal lach af. Moet hy ons doen nou net als om oor te vat. Soek maar goat wat dit so aanmaak. As ek gejump het op die stage vat ek die plate fout. Sy kan jou go van my af, ek die flik, yo. As ek die go van my af, ek die flik, yo. Sokke baie, bro. jump het op die stage vat ek die plate fout. Sy kan jou go van my af, ek die flik, yo. As ek die mic laat val het is het 'n sound stop. En alle songs bly sak soos 'n blowjob. Alle songs bly soos 'n blowjob, my bro. Op die stage, maak hulle wys. Die honde, bro! Laat val het is het 'n sound stop. En alle songs bly sak soos 'n blowjob. Die king! Ja, Bradley November, bro. Een van die CEO's van Public Health Entertainment en Entertainment Brand en kijk, boom! Ja, nee, Brand sound vir die man, salutations daar, bro. Is die man het uitgestikt. Die is niet, slimke ook een link jy so, my bro. Let us go. Steeds, maak hulle wys. Piet word gepas as hy trap in my space. Ek laat niggas dans en ek laat beats buig. Ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Samp op die stage, maak hulle wys. Piet word gepas as hy trap in my space. Ek laat niggas dans en ek laat beats buig. Ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Ek murder die beats, hoeveel jou los ek die disses. Slim as wie aan die Okay, murder the beats. So ik lust voor jou die disses. Beats buig, ek sê young goat nigga, sy ken in my ways. Ek murder die beats, hoeveel jou los ek die disses. Slim as wie aan die brand, ja die light die gaan het kill me. Ek spoil julle rappers asof julle in sabie is. Sy keer hom op die beat, asof sy jou beats is. Hij is zo bij. Sy keer hom op die beat, asof amper sy jou beats is.
Ik zit jullie in die school op of jullie ook een sabi is. Woe. Nee, ouwe relatie, je gaat met chop net die baas. Tikkie dieses, slummers wie aan die brand, ja die light die gaan de tuner. Ik spoel julle rappers alsof julle een sabi is. Zij keer hem op die beat, alsof zij je beats is. Ik ga niet game king, jou tokens het gevat. Ze spit als haar baas en jou is te sag. Yo! Ik ga niet game, jullie toko dit gebad. Oh! Ik speel de haren baas, Jonas aan het zag. Yo! Alsof zij je beats is. Ik ga niet game king, jou tokens het gevat. Ze spit als haar baas en jou is te sag. Zeg, die is aan het 6 game, die zo schop als jou aan af. Met een bold mindset, alle boos die jou span. Je zijn het 6 game in de scope en ik doe af met de gold mindset. Alle oors aan af. Het 6 game, die zo schop als jou aan af. Met een bold mindset, alle boos die jou span. Ha! Sampo op steeds, maak hulle wijs. Piet wordt gepast als ik trap in mijn space. Ik laat niggas dansen en ik laat beats beig. Ik zeg young goat niggas, ze kennen me eens. Sampo op steeds, maak hulle wijs. Piet wordt gepast als ik trap in mijn space. Ik laat niggas dansen en ik laat beats beig. Ik zeg young goat niggas, ze kennen me eens. Ken die hoor, oh ja! Ja, ik ken die ding, ik word partij van jou. King smakelijk, wees look at you. King en slim, kan je hoor, ja. Hij was in die zo'n video. Van hij music video, man. Nou, kijk je die track, mijn bro, is full of bass. Hij had een kitsie. Hij weet ik, mijn bro, hij weet ik. Deze brazen van die pepis, yo. Anyway. Ik is in de jokes in die auto en die broodjes, noedels en ik go.